and crochet. Patat, welkom terug op my YouTube blad. Soos beloof, ons gaan die Magic Circle en die Magic Knot vandag oefen. Ek gaan hom vir julle stadig wys. Dit maak nou nie sin dat ek dit 50 keer oordoen nie. So ek gaan dit 'n paar keer baie stadig oor en oor doen en dan kan julle net pause en stop en play en rewind en pause en stop en play. Okay, so die Magic Circle werk lekker vir enige projek soos 'n amigurumi of 'n granny square of 'n blommetjie, enigiets wat met 'n sirkel begin. Right, so weer eens, soos julle altyd my hoor sê, daar's 'n miljoen maniere om goed te doen. This is just my way. You do you. Okay. So om die magic knot te begin. Daar's my stert. Net hierdie kant van die kamera kom. Ja, dis Anna Patat daai. Dis my stert. This is my working yarn. Ek gaan hom om my wysvinger en om my middelvinger draai dat hy twee keer daarom is. Kan julle sien dat my stertjie aan die linkerkant lê? Twee keer om. Dan vat ek my pen van onderaf, hak ek die agterste een en ek bring hom vorentoe. En dan twist ek hom. En ek gebruik my wysvinger en my duim om my hande te ruil. Ek hou dit alles net so vas. Let op dat my stertjie nou aan die regterkant hang. Noodbelangrik, want as hy hierdie kant gaan hang, behalwe as jy links is, as hy hierdie kant gaan hang, gaan hy nie knoop nie. OK. Dan sê byvoorbeeld jou patroon vereis jy moet 6 kortbene in jou ring doen of 6 single crochets in jou magic circle doen. Dit gaan beteken ons gaan hierdie ronde begin met 'n kettingsteek. So nou ruil ek weer my vingers. Let op, ek hou nog heeltyd alles daar vas. My stertjie is nog steeds aan die regterkant. Ons begin met een kettingsteek. Dis net om jou sirkel alles mooi bymekaar te hou. En dan gaan ons nou 6 kortbene, 6 single crochets in hierdie spasie doen. 1 2 3 4 5 en 6. Nou gaan ek my stert vat. Ek gaan aan hierdie vashou. Let wel, ek hou aan die kant vas, nie in die middel nie, want hierdie skuifknop, die skuif gebeur hier binne. So ek hou hom vas en ek trek hom tot hy toe is met 'n sirkeltjie. En dan glipsteek ek natuurlik in my eerste kort been, glipsteek of 'n slip stitch om my sirkel toe te maak. As julle na gister se video gekyk het of na my vorige video's, jy gesien het dat die Sunburst Granny Square se binnekant 'n gaatjie gehad het. Hy was nie heeltemal toe nie. Dis die lekker ding van 'n magic circle. So daar is jou eerste ronde met 'n magic circle. Van daar af groei jou sirkel nou. Die wat nie weet hoe om 'n sirkel te hekel nie, gaan kyk na my tweede of my derde video, as ek reg onthou, wat vir jou mooi wys hoe om 'n plat sirkel te hekel en hoe om dit te vermeerder en te verminder. Ek gaan dit gou weer 'n keer doen. Stadig, so ek kan my heeltemal lostrek. Weer eens. Stert. Om my wysvinger en om my middelvinger, laat hy twee strands het. Ek gaan van onder af haak hom, trek hom vorentoe en twist. Hou vas met my vingers. My stertjie is aan die regterkant. Ek ruil my vingers. Ek begin met een kettingsteek to secure my circle en daarna doen ek 6 kortbene of 6 single crochets, afhangende van wat jou patroon nou natuurlik vereis. As jou patroon vereis dat jy byvoorbeeld met lang bene of double crochets dit moet doen, gaan jy in plaas van een kettingsteek, gaan jy natuurlik 2 of 3 kettingsteke maak wat gelykstaande is aan 'n lang been. 1 2 3 4 5 en 6 en ek trek vir hom styf daar. 1 2 3 4 5 6. As ek vir julle 'n tip kan gee, Don't tell anyone I told you. Haha. As 'n patroon vereis dat jy met 6 kort bene in jou magic circle doen, hè? Ek doen altyd 7. Ek gaan julle nou wys hoekom. Want het julle nou gesien hoe sukkel ek om in daai eerste kortbeen in te gaan, want hy's extremely tight. So, net om die lewe so bietjie makliker te maak, Anna Patat hou van kort pad en maklik. Daar is my 6. En daai sal my eerste steek wees, but it's quite frankly impossible to get in there. So ek gaan in en ek sit 'n sewende een op. Dis 'n geheime skelm steek. Nobody knows about it. 2, 3, 4, 5, 6. Daar's my sewende een, maar kan julle sien hoe klein en tight is hy? So nou gaan ek het 7 ingesit, so nou gaan ek 1, 2, 3, 4, 5. Ek gaan sommer direk in my 6de een, kyk net hoe maklik gaan hy in. En ek glip steek om hom toe te maak. Ek trek my stert sodat my sirkeltjie mooi toe is. Dit is die magic circle. Mensies, practice makes perfect. Moenie, asseblief moenie te vinnig moed opgee nie. Doen dit ten minste 7 of 8 keer, want jou hand vind eventually dit natuurlik om dit so te doen. Moenie opgee nie. Die eerste paar kere is taaf, maar as jy hom gesnap het, ek meen, jy kry nie 'n beter sirkel nie. Baie dankie, thanks for watching. Thumbs up, like, follow, share, groet asseblief. Die volgende video sal natuurlik wees die magic knot. Tot verdere kennisgewing. Bye.